Goeiemôre julle. Julle weet, julle is altyd vir my die spesiaalste. ons gaan vanmôre in 'n storie, maar ek wil vir julle 'n bietjie gesels met julle oor die Heilige Gees. Weet julle wie is die Heilige Gees? Jesus. Ja. God is drie persone. Nou wat ons van praat kan geen mens verduidelik of regtig verstaan nie. Want as ons dit kon verklaar, dan sou God nie God gewees het nie. OK, so dit is iets wat die Heilige Gees met ons werk en Jesus werk en ons leer soos wat die Heilige Gees ons lei, so lewe ons vir Jesus en help hom. Ek wil vanmôre net 'n paar dingetjies vir julle wys of verduidelik of so, net om dalk te help om het vir julle meer werklik te maak. Ons bid vir liewe Jesus, maar julle weet liewe Jesus is 'n mens, maar hy is ook heeltemal God. Dit is ook iets wat ons nie kan verstaan nie. Maar liewe Jesus is in die hemel, by sy Vader God, en toe Jesus hemel toe is, in Johannes 14 vers 26, het Jesus vir disippels gesê, ek gaan vir die Vader vra, en hy gaan vir julle ander trooster gee. Want Jesus kon nie meer saam met sy disippels wees nie. En Jesus kon ook nie oral op dieselfde tyd gewees het nie, nê. Hy kon net op een plek op 'n slag gewees het, nê, net soos ons. Maar die Heilige Gees is oral. OK? En hy is die persoon van die Godheid wat elke dag saam met ons is, wat vir ons gedagtes gee en vir ons help om Jesus beter te leer verstaan en om saam met hom te wandel. Hy kan elke dag saam met ons wees. OK, so ek gaan nou vir julle hierso ietsie wys. En ek gaan hierdie nou maar neersit. Kom ons kyk wat het ons hier. Bly hier is nie te ver van my af nie. Wat julle dalk nie kan. Hierdie is iets wat ek hier gaan uitgooi. Thanks Uncle Andrew. Hierdie is iets wat ek hierop uitgooi. Nou gaan ons kyk wat doen ons daarmee. Kom ons kyk. Kan julle sien van daar af? Dalk kan julle as julle opstaan kan julle dalk sien. Wat gebeur hierso? Kan julle sien wat dit doen? Wat dink julle wat is dit? 'n Magneet. Maar kan julle sien dat daar iets uit die magneet uitkom? Kan julle iets sien? Is daar goed wat raak aan die ysterveilsels? Nee, ons kan dit nie sien nie. Maar ons kan sien wat die magneet doen. Nee. Jesus het vir Nikodemus gesê dat die Heilige Gees is soos die wind. Jy kan nie sien waar hy vandaan kom of waar hy en hy gaan nie, maar jy kan sien wat hy doen, hy roer die blare. So kan ons sien wat hierdie magneet doen. Wat die magneet doen in ons as Christene en as kinders van liewe Jesus, hy bring ons by mekaar. Kyk daar so wat ons nou, kom ons kyk hoe ver daar so ons nou by mekaar, né? Almal by mekaar. Eendragtig, né? Almal met dieselfde doel en so aan. Wat dit ook doen is, dit keer dat ons nie val nie. Kyk daar. Né? Die Heilige Gees help ons, dat ons nie wegval van hom af nie. Nou, kom ons kyk na iets anders. Hier het ek 'n ander stukkie metaal. En hier is net 'n wasser. Nou gaan ek kyk, kan hierdie stukkie metaal daai wasser optel? Nee, hy doen dit nie, want hy is nie 'n magneet nie. Maar, as ek hom aan die magneet vassit, en ek raak hom nou, kyk, daar tel hy hom op. En so as die Heilige Gees, as ons toelaat, dat die Heilige Gees deur ons werk, dan is dit wat ons van sing, this little light of mine, ons laat ons liggie skyn, en ons wys vir ander, wat die krag van die Heilige Gees, wat Jesus in ons lewens kan doen en ons kan ander mense oplig en hulle help en hulle bystaan. Is dit, sien julle dit? En kyk, sodra ons weggaan van die Heilige Gees,
dan verloor ons die kracht. Nee? So, die geheim is om nabij die Heilige Geest te blijven, altijd te bid, dat die Heilige Geest in ons bid, vraag die Vader die in die naam van Jezus. Nee? Nou wil ik vir julle ook net vinnig verduidelik wat het beteken om in die naam van Jezus te bid. Hierso is twee boeties, David en Christoph. As Christoph bij David kom en hy sê vir hom, hoor die papa het gesê, jy moet dit doen, asseblief. Dan doen hy dit dadelijk. Het is nie omdat Christoph het gesê het nie, maar is omdat papa dit gesê het, nee? En dit is hoe ons dier Jezus bid. Ons bid altijd in die naam van Jezus. Want hij het gesê, wat ook al ons in sy naam vra, sal die Vader voor ons doen. En hij het ook gesê, as ons om vra vir die Heilige Geest, sal die Heere vir ons die Heilige Geest gee. So kom ons bid het, kom ons bid nou saam. Thanks Andrew. Lieve Jezus, ons sê vir die baie dankie, dat u die Heilige Geest gestuur het, wat alomteenwoordig kan wees, saam met ons al die tyd. Help dat die Heilige Geest ons sal lei, dat ons altyd door ons oog op Jezus gevestig sal hou, en sal gereed wees eendag wanneer Jezus kom om ons huis toe te neem. Ons sê vir baie dankie. Amen. Have you ever heard about vertical and horizontal relationships? The Bible teaches us that our vertical relationship with God provides the basis for healthy horizontal relationships with others. Jesus considers loving relationships with others, horizontal, as an indicator that someone is his disciple, vertical relationship. Relationships are so important in the context of spiritual growth that a day, the Sabbath, was created to regularly promote both vertical and horizontal relationships. A true experience with God will always lead someone to become even closer to their fellow human beings, to benefit them. And it is when we regularly gather together to worship God that the two dimensions of our relationships, vertical and horizontal, meet each other. In the apostolic era, some were becoming quite negligent on regularly gathering together to worship God. So, to prevent spiritual death and apostasy, God's message was clear. The act of gathering with others in the name of Jesus, whenever this option is available, would become something more and more important as the day of His coming approaches. And it refers to the time in which we live right now. In Leviticus 23:3, the Lord also stresses the importance of Sabbath meetings. 6 days shall work be done, but the seventh day is a Sabbath of solemn rest, a holy convocation. The word convocation, mikra in Hebrew, means meetings, assemblies, gatherings. It indicates that the Lord considers those gatherings as holy and an integral part of what He expects us to do during the Sabbath. Besides Sabbath gatherings, there is still another way to foster vertical and horizontal relationships simultaneously. When you return your tithes and promise to God through your church's treasury, you put to work a system of distribution that will bless other human beings around the world. Based on the biblical storehouse principle, this system of distribution provides equitable growth for the church's ministries and missionary endeavors, locally, regionally, and internationally. By being regularly together and by also putting our financial resources in the same pot, we grow in mutual trust, love, and unity. While at the same time, we are worshiping God. Like a well-organized army, we don't fight each other as it seems best to us. Instead, we march united, focusing on a common goal. Because we trust our commander, we put all our resources together and fulfill his commission to preach the gospel throughout the world. As you return your tithe and give your promise, remind yourself how important it is to work together to speed the final preaching of the gospel. Let us strengthen our ties until the day we see our Savior face to face. May we put our desires last and God first.
voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. Am I more than just the sum of every high and every low? Remind me once again just who I am, because I need to know. Elke dag en heel dag hier die maskers in die hospitaal. En as mens een N95 op het, dan zweet jy onder hom. En, maar gelukkig as ons opereer is die theaters lekker lugversorg. En ons het nie die leksheid vanoggend nie. Dit is vir my weer een besonderse ervaring om in die kerk te wees. Want weens my jeug en Marita se jeug het ons so 'n bietjie weggebly van groot vergaderings en groot groepe mense. maar het is baie lekker om hier by julle te wees vanoggend. Dit is moontlik weer die laaste oggend wat ons saam gaan wees. Die kerkraad gaan maandag aand weer finaal besin
oor die, of ons in werkelijkheid kan so aangaan, als gevolg van die tweede golf wat op pad is. Hy is, as jy kyk naar die statistieke en wat in ons hospitale aangaan, dan moet ons maar verantwoordelijk wees. Nietemin, ons tekst vir ochend is Genesis 22. As jy wil, is jy welkom om na jou Bybel oop te maak by Genesis 22, want ons gaan tekst vir tekst exegeties daarna kyk. Ek het iets niets ontdek en ek wil het baie graag met julle deel in hierdie tekst, in hierdie verhaal, een verhaal wat vir baie van ons problematisch is. Want hoe kon Abraham nou regtig daai mes optel met die intentie om sy seun dood te maak? Ons lees vers 1, Genesis 22. En ek sien ek het beheer hierso, so as hy, jy moet nou teruggaan. Ag, sit hom net vir ons terug na 1 toe, asseblief. Baie dankie. Die afstand is nie so lekker nie. Vers 1. 'N ruk na die vorige gebeurtenisse het God, en daar die God in die oorspronklik is Elohim, en soos die teoloog weet, Elohim is meervoud in Hebreeus, die totale Godheid, vir Abraham op die proef gestel en vir hom gesê, Abraham. Nou, hierdie kwestie van op die proef stel, kon ek nog nooit regtig aanvaar nie. Want sê nou maar, God kom na my toe met so'n proef, dan weet ek, ek gaan dop. Die klassieke siening waarmee ek groot geword het, Bernard, jy het ook seker daarmee groot geword, is omdat Abraham die vader van die uitverkore volk moes word, wou God die werklikheid en kwaliteit van sy geloof vaststel. Daar gaan ek en jy die, miskien, dop, ons gaan nie daar die kwaliteit en kwantiteit en werklikheid van geloof heen nie. Vanoggend wil ek, hoop ek, ek gaan julle oortuig dat daar twee ander redes was, hoekom God hierdie toets vir Abraham gegee het. Nommer 1, God wou, en met God bedoel ek Yahweh, die ware Gods karakter aan Abraham en in implikasie aan sy nageslag krachtig en onvergetelik ontbloot. Sy die Gods karakter. En die beste manier om iets te leer, die van julle wat onderwijsers is en op primair, sekundair, tersiêre vlak, weet jy leer die beste in 'n toets. Dit wat jy in 'n toets gekry het, gaan jy nooit vergeet nie. So, God wou sy Gods karakter ontbloot. En die tweede punt, God wou die kern van die ewige evangelie aan Abraham bekend maak. Bly saam met my en kyk of julle uiteindelik met my sal kan saamstem. Volgend is 'n ontdekkingsexegese. En my krediet moet ek gee vir van hierdie begrippe aan Nathan Renner en aan Asherik, vir van hierdie konsepte wat my gehelp het om hierdie begrippe te verstaan. Ons tekst sê, 'n ruk na hierdie, na die vorige gebeurtenisse. En onmiddellik moet ons vir ons sê, wat was die vorige gebeurtenisse? En as jy nou terugblaai in jou Bybel, terug van Genesis 22 af, dan
sien jy dat God vir Abraham uit Ur van die Chaldeërs geroep het? Jy ontdek 'n komplekse man, Abraham. 'N geloofsman, ja. 'N vriend van God, ja. Maar ook 'n man van skandes en skades en mislukkings. 'N man wat in vandagse kultuur min van gedink sou word. En definitief deur vele kerkrade onder sensuur geplaas sou gewees het. Want Abraham het byna sy vrou twee keer net weggesmyt. Amalekiete kon haar kry, die Egiptenare kon haar kry. Hy sou aangekla gewees het van gender-based violence vandag. Abraham en Sara het die engele as besoekers ontvang, hulle die belofte gekry, en ten spyte daarvan, gaan hy en vat het diensmeisie uit Egypte, en verwek sy eie kind. Ongeloof, Abraham tree in vir Lot en sy mense, maar hy doen het met geweld en met militêre mag. Abraham stuur vir Hagar en sy eie eersgebore bloedkind die Arabiese woestyn in, en die van julle wat al, ek het daar gewoon, ek en Marita, jy kan nie oorleef daar nie. En hy stuur hulle om van honger en dorst te sterf. Ongetwyfeld was Abraham op hierdie punt in Genesis 22 'n man met 'n gewete vol skuld. God praat met hom en roep hom, en dan antwoord hy wanneer hy sê in die ons teks, hier is ek. Die hier is ek is 'n bewys dat in hierdie gesprek dat hy wel 'n vriendskapsverhouding met God gehad het. Hier is ek. Ek, die man met 'n troebel geskiedenis en baie skuld op my gewete. Hier is ek. Die man wat alles behalwe 'n voorbeeldige godsman lewe tot dusver gelei het. Hier is ek, die man wat nie eers kon wag vir die seun wat sy God hom beloof het nie. Hier is ek, die man wat sy eie bloedseun en sy daai seun se moeder die woestyn ingejaag het om te gaan sterf van dors. Geen wonder daai baie bekende teks wat Moses vir ons gegee het in Genesis 15 vers 6 sê: Abraham is nie deur sy werke geregverdig nie. Dat hy het nie werke gehad om homself te regverdig nie. Want Abraham se werke was soos vuil fladders en vodde. Vers 2. God het vir hom gesê: "Vat jou seun, jou enigste seun, Isak wat jy liefhet, en gaan na die landstreek Moria toe en offer jou seun as brandoffer daar op een van die berge wat ek vir jou sal aanwys." Daar's klomp goed wat ek eendag in die hemel sal wil doen. Maar een van die goed wat ek sal wil doen, is om na Abraham toe te gaan en te sê, Abraham, watter emosies het deur jou gegaan? Want die van julle wat julle eie baba vasgehou het, julle eie kind, julle eie kleinkind het, dis ondenkbaar toe hierdie opdrag na hom gekom het. Kom ons dink bietjie realisties na hierdie opdrag van die Here. Die Here sê, jou enigste seun, die een wie jy lief het. Die Here sê nie, daai rebelse seun, of daai seun wat jy weggestuur het in die woestyn nie. En daarom, en dit, maak hierdie opdrag nog meer ondenkbaar. En onversoenbaar, met ons moderne en huidige godsbegrip. Want
was hij dan nie die Heere wat gesê het, en die Heere in hoofletters, in Micha 6 vers 6, dat hij nie belangstel in 1000 ramme en 10.000 offers van olie nie, dat hij nie belangstel daarin, dat, en ek haal aan, ek my eersgeborene offer vir my sonde, hom wat uit my lichaam kom vir my oortreding nie, sluit die aanhaling. Micha 6 vers 6 sê, God soek nie een menselijke offer nie. Dit was nie hoe hy is nie. En nou vraag God een kinderoffer, een child sacrifice. Maar volgende wil ek vir jou sê, dit was nie vir Abraham werkelijk ondenkbaar en vreemd om so'n versoek van sy God te ontvang nie. Hoekom nie? Abraham sy opvoeding, sy agtergrond, sy levensbeskouwing was eindelijk technisch heidens. Bly by my. Hy het in Ur van die Galdeërs groot geword en hy is eers later as volwassen en getrouwde man deur God geroep. Soveel so dat Esegiel in hoofstuk 16 vers 1 kom die woord van die Here en hy sê, mens, sê vir Jerusalem, Kanaan is die land van jou herkomst en jou geboorte. Jou pa was een Amoriet, jou ma een Hetiet. Dus hier sê God vir Israel, onomwonde, jy is van heidense afkomst. En dit was Abraham. Hy was van heidense afkomst. Hulle vader het as een heiden groot geword. En eerst as een volwassen man het hy die stem van Yahweh gehoor en hy het gehoorsaam weggetrek. Inteendeel, hierdie story in Genesis 22 speel af omtrent of sy uittrekking was omtrent 25 jaar voor hierdie. Die Kanaanitiese godsdienste waaraan Abraham blootgestel was, as kind en as volwassene, was perverse, polytheïstiese godsdienste. Godsdienste net soos die van die Amoriete, die Amalekiete, die Hetiete, die Kanaaniete, die Egiptenare, al die nasies rondom hom. Hierdie godsdienste was pervers. Hulle was pervers in vele aspekte. Net vinnig, 3, afgodsaanbidding. Hierdie godsdienste het afgode gevorm, gemaak en aanbid. Hierdie godsdienste was gesentreer rondom immoraliteit, perverse orgies, pornografische achtergronde, al die beelde wat hulle van hulle opgegrawe het sover, is volledig pornografische beelde wat gemaakt is. Maar derdens was hierdie godsdienste pervers, want hulle het geglo aan kinderoffers. Kinderoffer was as te ware die omega steen, die sluitsteen van hierdie godsdienste, waarin hy groot geword het. Want as jou God, klein letterkie, kwaad is vir jou, wanneer jy iets gedoen het wat hom ontstel het, moet jy hom paai. Jy moet hom weer gelukkig en tevrede maak met jou. En wanneer jou afgod regtig bitter kwaad en ontsteld is met jou, is die enigste en die beste manier om hom te paai, dat jy nie na jou veekraal toe gaan en een bok gaan haal of een lam gaan haal nie, maar dat jy na jou tent toe gaan, na die sitkamer van jou tent en jou kind gaan haal en offer. Dan paai jy regtig hierdie God. Dan bring jy werklike offer, wanneer jy werkelijk spyt is oor dit wat jou afgod en jou God kwaad is vir jou. En is hierdie agtergrond, hierdie konsep wat in Abraham se kop moes gewees het. Want kom ons dink onsself net weer vlugtig in Abraham se posisie. Hy is 'n vriend van Elohim, sy relatief niet gevonde God.
Hij is een man van geloof, maar hij is ook hier een man wat degelijk bewust is van zijn schuld. Hij onthoudt hoe hij amper toegelaten het dat zijn mooie vrouw door die Egyptenaren verkracht wordt. Als gevolg van zijn eigen vrezen en gebrek aan mannelijkheid. Hij onthoudt hoe dit de tweede keer gebeurd het bij die Amalekieten. Sy gewete pla hom nog steeds oor Sara se slavin wat hy geneem het as 'n tweede vrou en hoe hy toe Israel verwek is. En ten spyte van die feit dat sy nietgevonde God hom beloof het dat hy vir hom 'n nageslag gaan gee. Hoe kon hy vergeet hoe die slaap hom nagte lank ontwyk het nadat hy dieselfde jong moeder van sy eie seun Ismael saam met die kindjie die woestyn ingejaag het om te sterf? Dit was vir hom, dit moes vir hom nachte en nachte se slapeloosheid gebring het. Jy sien, Abraham kon op hierdie punt in Genesis 2:22 met oortuiging glo dat die God wat hy dien woedend was met hom. En om Elohim te paai, was hy dus gewillig om nie na sy veekraal toe te gaan nie, maar na sy tent toe, en sy eie seun te vat en te gaan offer. Want as gevolg van sy heidense agtergrond was hierdie versoek van Elohim nie so ondenkbaar as wat dit vir jou en vir my vandag sou gewees het nie. 'N vriend van God, 'n man van geloof, maar ook 'n man diep bewus in hierdie teks van sy mislukkings. En hy dink, Elohim is precies net soos die gode van die Kanaaniete rondom hom. Hy is precies net soos die gode waarmee hy groot geword het. En hy glo dat hierdie God slegs gepaai gaan word deur 'n offer van 'n kind. Maar merk die woorde in vers 2 hierso. Maar God sê, jou enigste seun wat jy lief het. Is daar 'n teks, 'n geliefde teks wat jy ken, wat hierdie twee woorde bevat? Iemand wat sy, met 'n hoofletter, wat sy enigste seun gegee het, sodat hy kan kinders wat hy lief het red. Hier begin ons al die draad sien van die ewige evangelie. Vroeg die volgende môre vers 3 het Abraham 'n donkie opgesaal en hout gekap vir die brandoffer. Dit klink mos regtig na agterste voor, né? Jy saal jou donkie op en dan gaan kap jy hout. Jy kap ons eers die hout en dan sit jy die hout op jou donkie. Hy het twee slawe saamgevat en ook sy seun Isak. Toe het hy vertrek na die plek toe wat God vir hom aangewys het. Hierdie teks sê vir my dat Abraham angs en onsekerheid beleef het. Want jy weet, as jy nou angstig is, dan doen jy sommer dinge deur mekaar. Agterste voor. Jy sal eers jou donkie op en dan kap hierdie hout. Ek dink nie, in vers 3 was Abraham in 'n goeie emosionele spasie gewees nie. Vers 4. Die derde dag het Abraham die plek uit die verte gesien. 3 dae se reis te voet. Kan jy jou indink hoe Abraham elkeen van daardie 3 nagte daar onder die Midde-Oosterse sterrehemel wakker gelê en geworstel het met sy opdrag en meer nog met sy godsbegrip? Is hierdie God net soos die God die gode van die mense om my? Sy seun en sy slawe het lekker geslaap, onbewus wat van gebeur, maar Abraham het geweet wat wag. Vers 5 sê hy vir sy slawe, wag hier met die donkie, ek en die seun gaan daaraan bid. En dan kom, wat is daai volgende woord? Ons terug na julle toe. Dis dag 3. Abraham het 3 dae kans gehad om om te draai
en te besluit om hierdie moeilike opdracht definitief nie uit te voer nie. Ek kan my verbeel dat vele kere in sy gedagtes, en hy gaan dit dalk vir ons een dag in die hemel sê, hy gaan vir ons sê, ek het keer op keer gedink, ek gaan omdraai. Want hierdie seun moes mos sy nageslag maak soos die sterre van die hemel en soos die sand aan die see. En nou kom hierdie God om hierdie, en hy wil hierdie kosbare droombelofte van 'n nageslag net daar termineer. En hy moes dit self doen op 'n spul klippe met 'n mes. En hier het hy, sal hy vir ons verseker vertel in die hemel, hoe hy 'n konflik gehad het tussen God se opdragte en God se beloftes. Want dit skyn partykeer so teenstrydig. En dalk in jou lewe en my lewe is daar ook tye wanneer ons God se opdragte en sy beloftes as konflik ervaar. Opdrag of vir die kind, belofte, 'n nageslag. Maar luister wat sê hy, ek en die seun, ons gaan terugkom na julle toe. En daardie ons word vir ons so mooi verduidelik in Hebreërs 11 vers 19, wanneer die Hebreërs skrywer sê, dat Abraham was daarvan oortuig dat God by magte was om uit die dood op te wek. Abraham het geglo dat hy gaan deurgaan met hierdie proses, hy gaan sy seun doodmaak, maar hy, sy geloof in hierdie God was so dat hy gesê het, hierdie God gaan weer vir hierdie seun opwek. Dis duidelik dat daar niks geskort het in Abraham se geloof in hierdie God nie. In sy geloof dat in hierdie God se vermoë en sy almag oor lewe en dood. Onthou, dis weer eens een van die oerbegrippe van die afgode. Hulle beheer lewe en dood. En hy glo hierdie God beheer lewe en dood. Maar daar is 'n allerbelangrike konsep wat Abraham nie van geweet het nie, nie van bewus was nie. En dis die konsep van substitusie, plaasvervangende verlossing. Engelse term hiervoor is vicarious substitution. Abraham het geglo in doodmaak, lewendig maak, maar Abraham het nog niks geweet van 'n plaasvervanger tussen die lewe en die dood nie. En is hierdie punt wat God aan Abraham wou leer in hierdie toets wat hy moes skryf. Dit was die grootste les wat die Here met hoofletters vir Abraham moes leer as hy die voorvader wou word en sou moes word van Christus. Want Matteus 1 vers 1 sê, Jesus Christus, die seun van Dawid, die seun van Abraham. Abraham, die voorvader van die groot plaasvervanger van die wêreldse sondes. Vers 6 en 7. Abraham het die hout vir die brandoffer op sy seun Isaac se rug getel en self vuur en 'n mes saamgevat. Terwyl hulle twee so saam loop, sê Isaac vir sy pa: "Pa?" En Abraham antwoord: "Ja, my seun." Toe vra Isaac: "Hier is vuur en hout, maar waar is die lam om te offer?" Kan jy die teerheid van hierdie gespreksoomblik voel? Pa? Ja, my seun. Pa, maar daar was hierdie absolute teerheid wat ek lees
in hierdie gespreksoomblik. Vers 8. Abraham het geantwoord: "My seun, God sal sy eie offerlam voorsien." Daarna het hulle twee verder gestap. Die King James vertalers van 1611 sê dit so mooi: "My son, God will provide himself a lamb for a burnt offering." Het jy daai? God will provide himself a lamb. Dus ek het gaan kyk naar die Hebreeus en ek het mooi gaan krap. En dis precies wat het sê. Himself a lamb. Die 2020 Bijbel wat nou beskikbaar is, die 2020 Afrikaanse directe vertaling, sê precies diezelfde. God sal vir homself die lam voorsien. Hy gaan homself as lam voorsien. Daar die Hebreeuwse woord se, S-E-H, soos ons het sou teel, hou hierdie subtiele belofte in van God wat self die offer gaan word. En Abraham het op een manier hier dit gesuggereer. Vers 9, toe hulle aankom by die plek wat God vir Abraham aangewys het, het Abraham daar een altaar gebouw uit die hout reggesit, sy seun Isaac vastgebind en op die altaar neergesit bo op die hout. Nou, ek weet nie julle nie, maar ek het nog nergens in die hele Ou Testament, in die hele offerstelsel op enige plek gelees, dat daar een opdracht is, vat jou lam en bind hom vast op hierdie altaar nie. Vat jou ram en bind hom vast. Vat jou bul en bind hom vast. Nee, dit was nie die opdracht nie. Het is duidelijk dat hierdie een buitengewone offerwijze was. En Abraham is hier een ou man en sy seun een jong man. Dat is geen manier hoe hy, as dit nie gewillig was, daar sou gaan lê om vastgebind te word nie. So weer eens hierdie konsep van een gewillige offer. Dit was sy keuse om gehoorzaam te wees aan sy pa. In vers 10, net toe Abraham die mes vat om sy seun te slag, roep die engel van die Here, en hier is dit nie meer Elohim nie. Dit is die eerste keer in hierdie tekst wat dit die Here is, wat eintlik in hoofletters is, ook in die Nuwe Afrikaanse vertaling. Jehovah homself, Yahweh, uit die hemel, so Yahweh roep nou uit die hemel na hom. Waar kan jy een ernstiger bevel kry? Abraham, Abraham. En is interessant, hierdie dubbelnaam roep in die skrif is bitter betekenisvol. Dink nou aan 'n paar voorbeelde. Moses, Moses, wat jy gedink het is gewone grond hier by hierdie brandende bos, is heilige grond. Met ander woorde, dit wat jy dink die werkelijkheid is, is nie die werkelijkheid nie. Martha, Martha, jy het gedink die werkelijkheid is om te bedien, maar Maria het werkelijk die ware werkelijkheid ontdek. Jerusalem, Jerusalem, jy wat die profete doodmaak, jy het nie die werkelijkheid besef nie, Jerusalem. Die werkelijkheid is dat ek my kinders by mekaar maak soos 'n hen haar kuikens. Simon, Simon, die Satan wou julle sif, maar die werkelijkheid is dat ek vir julle gebid het. Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Die mense wat jy vervolg, is my mense. Dit is die werkelijkheid. Hulle is nie teen, dit is my mense. Die werkelijkheid is nie dit wat jy gedink het, dit is nie. En hier kom God, en oral deur die Bybel, as julle hierdie Godse aksie hoor, van 'n dubbelnaam, dan weet julle, God probeer die werkelijkheid, die mens terugroep van sy werkelijkheid na die Godswerkelijkheid. Abraham, Abraham in ons tekst.
Dit wat jij voor jou ziet op hierdie altaar, hierdie vastgebinde offer, verteenwoordig nie die werkelijkheid van wie ik is nie. Abraham, Abraham, dis nie wie ik is nie. Ek hoop, jy leer hierdie les. En Abraham antwoord, hier is ek. Die tweede keer, hier is ek in ons story. Toe sê God, los jou seun, moet nie iets aan hom doen nie. Nou weet ek dat jy my dien. Jy het nie geweier om jou seun, jou enigste seun, aan my te offer nie. Toe Abraham weer kyk, sien hy achter hom een skaapram wat aan sy horings in een bos vastgevang is. Hy die ram gaan vat en hom in die plek van sy seun as brandoffer geoffer. Dink so 'n bietjie na jou mening. In hierdie story, wie word verteenwoordig deur God die Vader? Is makkelijk, Abraham. Reg? Wie verteenwoordig Jesus sy seun? Ons dink so, nê? Wat is as ons verkeerd is? En ek wil voorstel dat Jesus verteenwoordig word deur die skaapram, hierdie ram in vers 13. Isak verteenwoordig vir my en vir jou, wie se lewens vir ewig gered is deur die plaasvervangende offer. Daardie offer, wie se kop omring was deur 'n doringkroon, daardie offer wat vasgevang was in 'n doringbos van sy mens bestaan. En dit is die wonder van die ewige evangelie van die eerste engel se boodskap. Iemand neem my plek in en sterf namens my. Ons laaste teks in Genesis 22 sê, toe noem Abraham die plek die Here voorsien. En in van die Engelse Bybels sal julle sien, dit, daar staan Jehovah Jireh. Die blykbaar die regte Hebreeuse uitspraak is Jehovah Jireh. Daar word nou nog gesê, op die plek van die Here word voorsien. Plaasvervangende verlossing, vicarious substitution. Dis die les wat Abraham moes leer. Abraham was 'n vriend van God. Abraham was 'n man van geloof, maar Abraham was ook 'n man van mislukkings en skuld. En hy was bereid om sy eie skuld te gaan betaal deur sy eie seun te offer. Omdat hy 'n man was wat groot geword het in 'n heidense kultuur waar die gode kwaad was met jou en dat jy hulle moes paai met kinderoffers. As hy regtig kwaad is met jou. Miskien het Abraham ook net so 'n onvolledige en skewe prentjie gehad van die God wat hy leer ken het, hierdie nuutgevonde God wat hy leer ken het. En daarom bring hy sy seun gewilliglik, bind hom vas, lig die mes om die ondenkbare te doen. Maar hierdie God, hierdie nuwe God wat hy leer ken het, roep, Abraham, Abraham, jy het 'n verkeerde prentjie van my. Dis nie hoe ek is nie. Ek is nie die God wat offerandes vra nie. Ek is die God wat die offer bring, want ek bring myself as plaasvervangende offer. Ek is
Jehovah Jireh. Ek voorsien. Ek voorsien myself as offer. En toe Abraham dit klik, was het vir hom so 'n wow oomblik, dat hy hierdie berg, Moria, daardie naam gegee het. Tot vandag toe. En daardie ewige evangelie is nog tot vandag dieselfde. En is daardie ewige evangelie wat die eerste engelse boodskap is. Johannes in sy evangelie noem Jesus die enigste seun en hy noem hom ook die lam van God. Enigste seun, maar ook lam, die plaasvervangende offerlam. In jou plek en in my plek. Want is nie ons wat die gawe na God toe bring nie, maar is God wat die gawe na die mens toe gebring het. Jehovah Jireh, God voorsien homself. Maar wacht so bykie, wacht net so bykie. Vra ons, God wil nie dat ons kinders offer nie, maar hoekom offer hy sy seun? Dit maak nie sin nie. Maar die antwoord is eintlik steierend mooi. Jesus het gesê, ek en die Vader is een. As julle my gesien het, het julle die Vader gesien. Want jy sien, toe God sy seun gegee het, het hy in werklikheid homself gegee. Want hy en die Vader is een. Ellen White skryf, so met ander woorde, dit was nie 'n kinderoffer nie, hy het homself gegee. Hy het nie sy kind sy seun gegee, hy het homself gegee. Ellen White skryf dit so mooi in 5de Bible Commentary 108. God himself was crucified with Christ, for Christ was one with the Father. Jehovah Jireh, hy voorsien homself. God sê, ek veroordeel sonde, maar ek is bereid om die oordeel op myself te neem, sodat julle, my kinders, vry kan wees van daardie oordeel. En vanoggend wil ek voorstel dat dit die evangelie in sy allermooiste glorie is. Jehovah Jireh, God voorsien homself. En hierdie evangelie les moes Abraham leer. En hierdie was nie 'n proefproses nie, maar 'n leerproses. Hierdie toets was 'n leerproses vir Abraham en uiteindelik vir die hele mensdom. Jehovah Jireh, die Here hoofletters, voorsien homself. En so leer Abraham hierdie twee groot lewenslesse. Soos ons in die begin gesê het, nommer 1, hy ontdek die ware Gods karakter. 'N Karakter nie soos die van die gode waarmee hy groot geword het en die gode rondom hom nie. En tweedens, hy ontdek die kern van die ewige evangelie. Daardie evangelie waar God sê hy gaan homself as plaasvervangende offer gee. Eendag, ook op 'n heuwel, net met 'n ander naam, Golgotha. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, U is die skepper van die berge, U is die skepper van die mens. Hoe sal ons weet dat U die belofte van U voorsienigheid sal hou? Eenvoudig, omdat daar meer as 2000 jaar gelede
u Seun in persoon en die Vader ongeziens aan sy saam 'n berg opgestap het, waar Jesus gewillig neergelê is en vasgenaal is aan 'n houtkruis, waarvan hy self die Skepper was. As ons hom vandag in ons geestesoog sien, waar hy tussen hemel en aarde hang, dan besef ons, u sal voorsien, u het voorsien. En vandag, wanneer daar miskien meer maande is as geld, sal u voorsien. Wanneer ons kinders en alles behalwe godsdienst, in alles behalwe godsdienst belangstel, sal u voorsien. Wanneer ouderdom en swaartekrag hulle littekens op ons laat, en as ons besef hoe ouer ons word, hoe beter ons was ons, sal u voorsien. As die kankertoets miskien positief terugkom, sal u voorsien. As COVID-19 se tweede golf dreig, en het voel of die wêreld op sy nate begin bars, sal u voorsien. En daarom bid ons as gemeente vanoggend vir die genade om soos Abraham slegs te glo, want Jehovah voorsien. Amen.